Hallo allemaal, ek groet julle vandag in Jesus Christus, een kostbare naam. Vir die van julle wat my nie ken nie, my naam is Koert Jordaan. My bediening staan op vir Jesus, stand up for Jesus. En hierdie is my sitkamer, my favorite plek by die huis. Hier sal julle hoor hoe God met ons praat, deur middel van natuur, wind, weer, blomme, voeltjies. Hier ervaar ek God se grootheid en sy almag daagliks in my lewe. My liewe vriend, vriendin, broer en suster, ek is nie hier vandag om te preek nie. Ek is ook nie hier vandag om verder te waarsku nie. As jy na al my vermanings deur al die jare nog steeds vandag in sonde bly voortlewe, wil ek eintlik graag vandag jou hand skud. Want duidelik is nie almal van ons bang vir God nie. Ek het 'n eerbiedige vrees, liefde en respek vir die Here. Baie van julle is glad nie bang om teen God se woord, vermanings en opdragte in opstand te kom of te rebelleer nie. Maar ek verkies om eerder bang Jan as dooie Jan te wees. My mense onderskat God se oordeel en toren totaal en al. God was nog nooit 'n God van wanorde, disrespek, wetteloosheid en ongehoorsaamheid nie. Die woord sê, wie om eer, sal hy eer, en wie om minnag, sal hy minnag. Of ek jou sien, en of ek jou nooit weer in my lewe sien nie, hoe jy lewe is 'n saak tussen jou en God, dit het absoluut geen invloed op my lewe nie. My werk is om te praat, of jy luister of nie. Ek skuld jou absoluut niks nie, jy skuld my ook niks nie. Ek werk nie vir jou nie, jy betaal nie my salaris nie, en nooit het ek jou bedien vir geld, want vir 8 jaar lang werk ek verniet vir die Here. Ek is in sy diens, hy het my aangestel, hy sorg, voorsien en kyk na my. Ek behoort ook aan geen dominasie, geen synode of kerkinstelling nie, niemand besit my, of kan my stil maak of voorskryf hoe ek die woord van God moet verkondig nie. Ek staan onder een geestelike kerk, een geestelike liggaam van Christus, die bruid van Jesus volgens die woord in 1 Korintiërs 12 vers 12 tot 31. 'N geestelike liggaam in die gees is reaal en waarvan Jesus jare terug klaar die fondamente gelê het. Wat ek verkondig, kan ek enige tyd op enige plek by die woord van God staaf en bevestig. My leerstellings, my video's, voice notes is vrylik op Facebook, YouTube, Telegram, WhatsApp beskikbaar. Daar's geen onderduimse geheime of propaganda nie. Alles is verniet. Ek het my gawes verniet van die Here af ontvang. Ek moet dit verniet kan uitdeel ook. Ek vat volle verantwoordelikheid vir wat ek sê en wat ek aan die publiek verkondig. Almal van ons, goed en sleg, gaan eendag voor die Here staan en rekenskap gee oor hoe ons op aarde gelewe het. Nooit sal jy eendag kan omdraai en vir God sê jy het nie geweet nie, want God weet jy is gewaarsku. Dit is en was jou eie keuse gewees om met God se genade te dobbel en van Jesus se kruisdood 'n bespotting te maak. Vra vandag vir jou die volgende vraag binne jou hart. Hoekom sal Openbaring 3 vers 15 en 16 hard en duidelik tussen mense onderskei as die genade van God vir ons almal genoeg is? Hoekom sal Jesus ons waarsku in Johannes 3 vers 36 dat die oordeel oor ons sal bly as ons nie Jesus se woorde gehoorsaam nie? Hoekom sal Galasiërs 5 vers 19 tot 21, 2 Timoteus 3 vers 1 tot 5, 1 Korintiërs 5 vers 9 tot 13, 1 Korintiërs 6 vers 9 tot 11 en nog vele ander skrifte ons hart en duidelik waarsku hoe mense lyk wat nie die hemel sal sien nie as God se genade dan vir ons almal so genoeg is? Al wat jy blykbaar hoef te doen is om net in Jesus Christus te glo en jy het die ewige lewe saam met God. Waar kom bekering vandaan? Waar kom wedergeboorte en heiligmaking dan vandaan? Hoekom sê die woord, jy moet bekeer, erken, bely en distansieer van alle sondes in jou lewe en bewys jou bekering met dade wat by jou bekering pas? Gaan dan uit en sondig nie weer nie.
Geloof gaan gepaard met dade en dade gaan gepaard met geloof. Een boom wordt aan sy vruchten uitgeken. Jesus sê, een goeie boom kan nie slechte vruchten dra nie en een slechte boom ook nie goeie vruchten nie. Hoekom sal 1 Johannes 3 vers 5 tot 10 ons leer om te onderskei tussen mense wat Jesus binne hulle hart het en mense wat Satan binne hulle hart het? Wie kinder van God en wie kinder van Satan is? Hoekom sal Galasiërs 6 vers 7 en 8 ons waarsku wat ons saai sal ons maai? Hoekom noem Johannes 8:34 een mens wat in sonde lewe is 'n slaaf van die sonde? Hoekom? Hoekom waarsku Openbaring 22 vers 10 tot 16? Ek wil regtig hê julle moet hierdie skrifte gaan lees. Openbaring 22 vers 10 tot 16 ons van die skeiding tussen mense. Die wat buite en die wat binnen die poorte van die stad sal wees en sal ingaan. God maak dit baie duidelik deur sy woord dat jy hom nooit met sonde sal behaag nie. God haat sonde. Die kaf sal van die koring geskei word. Daar sal 'n geween en 'n geknerf van tande wees. Jesus was nog nooit 'n leenaar gewees nie. God stuur niemand hel toe nie. Mense maak self die keuse om hel toe te gaan. Die poort wat na die lewe lei is nou en die pad daarheen is smal. En die wat dit kry is min. Maar die poort wat na die verderf lei is wyd en die pad daarheen is breed. En die wat daardeur ingaan is baie. Mense dink God is hulle chommie. Ek het baie slegte nuus vir hulle. God is niemand se speelmaat nie. Baie mense beskuldig my. Kryt my uit as vals. Iemand wat vrees en bang maak stories verkondig. Iemand wat valse profesieë, vermanings en waarskuwings kwytraak wat nooit waar word nie. Daar het absoluut niks van al my vermanings en my waarskuwings gekom wat ek sodanig van God ontvang het nie. Ek is niks anders as 'n valse profeet nie. Nou ja, praat jy wat so maklik daardie woorde oor jou lippe laat rol of spoel. God se woord sê vir hom is een dag soos 1000 jaar en 1000 jaar soos een dag. God se tyd is nie my tyd nie. Dit is ook nie jou tyd of Satan se tyd nie. Alles sal volgens God se perfekte wil in tyd en plan geskied. Wat ek wel onder jou aandag wil bring is die volgende. Toe ek die waarskuwing van die Here aan die publiek geopenbaar het, het ek ook voor die hele wêreld vir God gebid om my bediening toe te maak as my vermanings en my waarskuwings nie van hom afgekom het nie. Tot vandag toe is ek nog steeds besig om te bedien, te tug en te vermaan. My bediening is glad nie toegemaak nie. Pas op hoe jy oordeel. Oordeel regverdig, nie op die uiterlike nie. Toets die woord met die woord. My skape sal die herder se stem kan hoor. Dit was die woorde van ons rolmodel koning Jesus Christus. Die woord sê dit is wysheid om die Here te dien. Insig om die sonde te vermy. Die oordeel, straf en vergelding kom die Here toe. Hy is God en hy is skepper van hemel en aarde. My liewe broer en suster, soms voel ek soos 'n skynheilige, soos 'n hipokrit. Hoekom? Want vandag kan ek net soos elke vorige jaar voorspoedige nuwe jaar skree en elke goeie wens in die boek oor jou lewe uitspreek, terwyl ek goed vir myself weet dat baie van julle wat vandag na my luister, nie volgende jaar hier sal wees nie. Baie van ons mense se lewens sal deur onnatuurlike redes weggeruk en verpletter word. Om die waarheid te sê, het ons mense soos donkies geword. Elke jaar doen ons dieselfde rituele oor en oor. Die hele wêreld val uit mekaar uit, maar wie partytjie hou en vakansie hou is ons. Ons lewe, of daar absoluut niks verkeerd is nie, môre is nog 'n dag. Kom ek wys vandag vir julle hoe lyk realiteit. Kom ek wys vandag vir julle hoe geestelik siek ons land en ons mense werklik is. Weet julle hoeveel hartseer is hier buite? Jy sal nooit weet hoe dit voel tot die dag wat dit met jou gebeur nie. Ek nooi jou uit om vandag saam met my na die volgende video te kyk. Sit jouself in elke man, elke vrou, elke pa, elke ma, elke dogter, elke seun se skoene en besluit dan self hoe jy sal optree die dag as dit met jou gebeur. Gaan jy ook partytjie hou en vakansie hou? Maak of niks verkeerd is nie. Nee, my liewe broer en suster, vriend en vriendin, dan het jy nog nooit die hart van Jesus Christus ontvang nie. My hart bloei as ek na hierdie video kyk.
Ek moes telke maal een diep asemhaal. Ek moes my emoties beteel voordat ek hierdie video gemaakt het. Ek kan myself eers indink hoe God moet voel as hy na die mens toe van vandag moet kyk nie. Ons kan almal van ons kan ons koppe in skaamte laat sak. Daar is absoluut geen rede om fees te vier nie. Terwyl ons saam na die videogrepe kyk, wil ek graag vir julle die volgende ware verhale vertel. Realiteit wat dagliks rondom ons afspeel. Ek kyk nou die dag na een video op YouTube van een vrou wat op een plot in Suid-Afrika aangeval, aangeramd en verkracht is. My liewe broer en sister, daai vrou, soos sy die verhaal vertel, hoe sy wakker word in die nag en wat sy ook maar gewoond was, dat partykie was daar maar rotte in die dak, kon sy hoor. Sy het gedink dit is rotte in die dak. Maar op die einde van die dag is dit mense wat besig was om deur die nag in haar huis in op haar plot in te breek. En hoe sy haar geweer, haar revolver gevat het en mense natuurlik gebel het, gevra het vir hulp. En op die mense wat besig was om in te breek by haar huis, skote afgevuur het en vir hulle gesê het, sy gaan vir hulle doodmaak, hulle moet weggaan van haar perseel, van haar huis af, en hoe hulle nog steeds vreesloos in haar huis ingebreek het. Op elke dag het sy na haar kamer toe gevlug, die deur toe gesluit, en soos hulle probeer haar deur afbreek, het sy nog steeds nog skote deur die deur geskiet, juist met die doel dat as hulle die deure oopbreek, dat hulle haar nie met haar eie revolver moes doodskiet nie. En weet julle wat, daai vrou vertel met soveel angst en vrees en benauwdheid, soveel, daar is soveel emosie aan dit wat sy vertel, hoe die persoon in die kamer inkom en haar skop en haar slaan en haar aanrand en op die einde van die dag haar kleren van haar afskeer en haar penetreer en haar verkracht, nie een keer nie, twee keer, en nog steeds na dit die hele tyd vir haar sê, hy is daar om haar dood te maak, hy is daar om haar dood te maak. En my liewe broer en sister, die emosie wat die meisjekind, die vrou, die story vertel, die ware verhaal, die angst, die magteloosheid, wat achter het is, het my so aangeraak, en op die einde van die dag, wat hulle so arrogant is, en nog steeds moet sy nog vir hulle die deure oopmaak, toe die hulp aankom, sodat hulle by een achterdeur kan uitvlug, hoe hulle so arrogant is, dat sy tot vir hulle die deure moet oopsluit, sodat hulle kan wegvlug, en weet jy wat, sy sit, met die lewensvonnis, wat haar altyd sal bly wees, haar bly, jy weet, haar vryheid, haar vrou wees, haar julle mens wees, is in die kwestie van een paar sekondes, een paar minute, heeltemal verwoes. En weet julle wat, dit is die realiteit om ons. Ek sit ook met soveel deernis en hoeveel hartseer, die vrou is so seer, so verbitterd, so, jy kan sien, sy is soos 'n hond wat gekwes is, en, jy weet, my liewe broer en sister, ons mense lewe hier buiten, of absoluut niks hier buiten aangaan nie, maar is hoeveel mense wat deur hierdie traumas, hierdie noodlot gaan, ek kyk ook op die selfde tyd, kyk ek op die selfde program, ook op YouTube, van 'n boer, wat, ek dink hy is een melkboer, waar het ook al is, maak nou nie rare saak nie, maar hoe hy ook een middag aangeval is, en so gesteek is met messe, en vir dood achtergelaat is, hierdie man was letterlik en figuurlik keel afgesny gewees, sy stembande was deur die aanval totaal en al beskadig, en tydens sy getuienis wat hy hierdie story vertel en weet, kon ek die magteloosheid, die weerloosheid, die vrees, die angst tydens die aanval op sy lewe in sy gesig gesien het, en ek wil vandaar vir julle sê dat, hoe kom jy reg na so iets? Jy weet my liewe broer en sister, ek wil vandaar vir sê, net die Heer Jesus Christus besit die bestanddele
om 'n gebroken hart weer terug aan mekaar te sit, en net hy kan natuurlik verlos en vry maak. Ongelukkig, so hard as wat het klink, beklei baie van ons mense die verkeerde vyand hier buiten, hulle kyk alles in vlees en nie in gees nie, en dis is ook om die woord vir ons hart en duidelik leer in Romeine 8 vers 5, dat die wat geestelik is, bedink geestelike dinge, maar die wat vleeslik is, vleeslike dinge. En ek wil vandag vir julle sê, hierdie was twee skokkende ware verhale, getuienisse, van mense wat vir dood agtergelaat is en wat hulle hele lewe in 'n paar sekondes, minute totaal en al verwoes is. En dan moet jy van daar af opstaan, want om in 'n gat te lees nie altyd noodwendig die antwoord nie. Maar vir my, dit is iets wat vir my verskriklik aangeraak het, en tog lewe ons mense, weet, een vir almal, almal vir een, is asof ons mense nie bekommer is nie. En hierdie stories, hoe kan ek sê, versprei daagliks oor Suid-Afrika, oor nuusnetwerke en radiostasies en alles, en dit is net asof dit 'n gewoonte geraak het. Julle weet, ek wil julle almal uitnooi vandag om te gaan kyk, te gaan lees in julle Bybels oop te maak, en in Rigters 19, in Rigters 20, sal julle lees van 'n Leviet en sy byvrou, wat onder dieselfde tipe omstandighede aangeval is, en wat mense op die einde van die dag die Leviete byvrou verkrag het en haar verwoes het, hy het mekaar uit geruk het en haar vir dood agtergelaat het, en op die einde van die dag, om 'n lang story kort te maak, hoe hy die volgende oggend toe hy die deur oopmaak, toe kry hy sy byvrou daar by hom, en hy vat haar, hy laat haar opstaan en hy vat haar huis toe, en op die einde van die dag het sy gesterf, en hoe daai Leviet daai byvrou van hom in stukke gesny het en na die verskillende stamme van Israel toe gestuur het. En wat ek probeer daardeur sê, is dat dit was een vrou. Een vrou, een verkrachting, een moord, wat die hele land op hol gehard het. Verstaan jy wat ek probeer sê? Wat mense, dit was so skok vir die land, dit was so groot gruwelike daad, in daai tye gewees, dat die hele land, die hele stamme van Israel tot stilstand gebring is, en by mekaar gekom het. Doen jouself 'n guns, en gaan kyk van, en gaan lees, Rigters 19, Rigters 20. Jy weet my liewe broer, suster, as ek vandag kyk na Suid-Afrika, as ek net kyk na Suid-Afrika, ons land is 'n slagpaal op sy eie. Weet jy wat nie, daagliks is dit net bloedvergieting en mishandeling en misbruiking en verkrachting, en dit is 'n slagpaal, dit is so slagpaal op hulle eie, Suid-Afrika. En ek wil vandag vir jou sê, dit is tyd om op te staan en te begin hierdie wêreld in die oë kyk en te besef dat ons, as jy stil bly, gaan dit nie beter word nie. Ons sal moet opstaan, en soos in Rigters 19, Rigters 20, sal ons moet hande vat en sê, weet jy wat, tot hier toe nie verder nie. En weet jy waar begin dit? Dit begin by een plek, dit begin by jouself, om jou lewe reg te kry, want op die einde van die dag, die groter prentjie, as jy deur God se oë na alles kyk, pinpoint al die bewyse na Satan toe. Dis die duiwel wat al hierdie dinge doen. Hy misbruik mense as vestings om al sy vuil werk te doen. En ons mense is ongelukkig. Baie van ons drink nog melk in ons geloof. Ons eet die vleis in ons geloof nie. En dis hoekom die wêreld lyk soos dit lyk. Omdat ons die verkeerde vyand, omdat ons alles vleeslik probeer in ons eie mag, in ons eie krag uitsorteer, terwyl die probleme eintlik kan ons alles in God se hande sit, en God kan deur die krag van die Heilige Gees hierdie vyand tot 'n val bring, maar dit begin by onsself. Ons sal moet terugbeweeg, dat al hierdie lelike dinge, partykeer is daar geestelike deure van sones in jou lewe op, of deur jouself of deur jou bloedlyne kom, daar's regte, en dit is hoekom hierdie tipe dinge oor ons mense se lewens kom. Ek weet van baie Christene, mense wat glo in Jesus Christus, wat gelowig is, dan kom hulle van kerk af op 'n Sondag, dan word hulle op hulle plase aangeval, of hulle word vermoord, of hulle vrouens word verkrag, dan verstaan mense nie hierdie tipe ding nie, of hulle word besteel, of hulle goed word weggedra op plase, of waar hulle ook al bly, dan verstaan mense nie hierdie tipe ding nie, hulle verstaan nie, hoekom sal God so iets toelaat, maar dit is alles gaan oor geestelike regte, my liewe broer, suster, Satan het baie geestelike regte oor die mensdom, en oor ons land Suid-Afrika, en het begin by ieder en elk van ons, wat ons lewe sal moet gaan regdraai, terugdraai na die Here toe, en terug op God se vlak kom.
Dis definitief, dit is iets wat ons definitief sal moet doen. My vraag vandag is, wat doen jy vandag? Jy wat vandag na my luister, waarmee is jy besig? Hoe staan jou sake met die Here Jesus Christus? Is jy betrokke, of hang jy ook soos baie ander oor 'n draad en verwag dat ander mense die gemors namens jou moet uitsorteer? 'N Beter Suid-Afrika begin by jouself. Hou op vingers wys en kyk vir 'n slag na jouself. Doen self ondersoek. Gaan terugteken word toe die tyd van soustreinry is verby, my liewe broer en suster. Iewers gaan die plaat vir jou vuur warm word. Moet nooit vir God sê jy het nie geweet nie. Moet nooit jou seëninge en geld besittings of bates meet nie. Ek wil dit weer sê, dit is so belangrik. Moet nooit jou seëninge in geld, besittings of bates meet nie. Dit het absoluut geen ewigheidswaarde vir jou nie. Alles gaan oor 'n verhouding met Jesus Christus. Jy moet hom persoonlik kan ken, met hom praat, vir hom lewe, sy woorde, sy gebooie, sy wette, reëls gehoorsaam, hom respekteer en eerbiedig. Die woord sê, wat help dit? Jy kry die hele wêreld as wins, maar jy verloor jou siel. 'N Vriend van die wêreld wys daarmee dat hy 'n vyand van God is. Daagliks word tientalle mense in Suid-Afrika vermoor, of dit op 'n plaas is, of dit op die Kaapse vlaktes is, of dit in die plakkerskamp is, of dit in 'n dorp of 'n stad is, maak nie regtig saak nie. God se skepingswerke word vermoor. Babas word geaborteer. Vrouens, jong meisies, dogters word seksueel betas, gemolesteer en verkrag. Kyk al die homoseksualiteit. Kyk al die onseelikheid, pornografie en hoerery. Kyk al die egskeidings. Kyk al die afgodsdienste. Kyk al die valse gelowe. Kyk na al die onheiliging van God se Sabbatdag. Kyk al die disrespek vir God se wette en gebooie. My liewe broer en suster, die Satan is nie hier om te speel nie. Hy gaan definitief vir jou rooi tapijt uitrol en vir jou bokschokkers en blomme gee omdat jy die Here dien nie. Nee, my liewe broer en suster, vriend en vriendin, hy gaan alles in sy vermoë doen om jou te ontwrig en te ontseen en die lewe vir jou ondraaglik te maak. Die Satan gaan klaar hel toe. Hy sal elke kans uitbuit tot voordeel van sy koninkryk, want hy wil jou saam met hom in die hel toe vat. Hy wil jou saam in die hel hê, dis wat hy wil hê. Jy glo in die Heilige Gees. Ja, kan jy die Heilige Gees sien? Nee. Nou net so. Kom Satan ook na jou toe. Jy kan hom nie sien nie, want jou geestes oog is toe. As jy nie in Satan en al sy bose magte glo nie, kan jy onmoontlik ook nie in die Heilige Gees glo nie, want al twee is in gees. Ons mense lewe of Satan nie bestaan nie. Dit alles terwyl die Bybel vir ons leer wie ons ware vyand hier buite is. Ons vyand is in gees, nie in vlees nie, volgens Efesiërs 6:12. 2 Korintiërs 10 vers 3 tot 5 sê die Here ons lewe wel in vleeslike liggame, maar ons beklei nie met aardse wapens nie. Daagliks sien ons hoe mense, ons sien daagliks hoe mense wat in opstand kom teen al hierdie verkrachtings en misdaad en moorde. Mense is keelvol vir al die misdaad, haat en wraak en diefstal, verdrukking, liefdeloosheid en onverdraagsaamheid. Nou as mense so voel, my liewe broer en suster, as jy so voel, as ek so voel, hoe dink jy moet God voel, die skepper van hemel en aarde, as hy daagliks na al hierdie gemors moet kyk? My liewe broer en suster, iewers gaan God self die lyn trek, en op daardie dag moet jy hoop, jy is op die regte plek, en dat jou lewe reg is voor die Here. Ek kan julle vandag 100% verseker, dat God nie gaan speel nie. Die tyd van optree is baie, baie naby. Tog is daar mense tussen ons van alle groeperinge, volke en nasies wat lewe of God nie bestaan nie. Daagliks gaan alles net oor hulle self. Hulle bou aan hulle eie goue trone en koninkryke. God is nêrens in hulle lewens te sien nie. Baie van hulle dien God met die mond, maar nie met die hart nie. Hulle is niks anders as skynheilige Christene en die hypocrites wat God se woord draai en swaai om by hulle eie behoeftes, drome, begeertes en verwagtings van die lewe in te pas. Jy kan vir God dien soos jy wil, maar ek kan jou een ding vandag verseker. Die dag as God se toorn ontvlam, gaan jy nie net opspring en hardloop na die ander kant toe nie.
Jy gaan pa staan vir al jou keuses, jou dade en besluite. My raad vandag aan almal wat vandag na my luister. Bekeer, erken, bely en distansieer van alle sondes in jou lewe en bewys jou bekering met dade wat by jou bekering pas. Gaan uit en sondig dan nie weer nie. Soek alle eers die koninkryk van God en die res sal vir jou gegee word. Nader tot God en hy sal homself deur jou laat vind. Niemand van ons is perfect nie, maar elke dag moet het vir jou passie wees om vir God in geregtigheid en heiligheid te aanbid en dien. Jy moet sy woord in alle tye kan gehoorsaam. Na 8 jaar in my bediening leer ek nog steeds elke dag. God ken my hart. My liewe broer en sister, ek was hierdie, ek was geseend om vir so 'n week, week en 'n half bietjie daar na Magheid, daarna toe Ivongo se wêreld toe te gaan. En weet jy, ons het daarna toe gery met my kar van hier af uit Pretoria uit met 1 tank petrol, het ek gery tot daarna toe. En weet julle wat? Ons het 'n fantastiese tyd gehad. Nou, baie belangrik, jy moet weet dat ek heilig my Sondag, dat ek absoluut geen besigheid doen op daai dag nie. Jy sal my nie in 'n restaurant kry nie, jy sal my nie in shopping malls kry nie, jy sal my nie by sportstadions kry nie, jy gaan my nog minder by 'n sangkunstenaar kry op God se Sabbatdag. My Sabbatdag wat ek verskriklik ernstig op, dis ook hoe die Here my geleer het, dit is ook maar as jy geestelik deur God se oë kyk, wat alles gaan oor die geestesriem. En weet jy wat, ek is vir hoeveel jaar in my lewe, wat ek elke dag, elke Sondag, dit is my Sabbatdag, dit is die dag van na kerk toe gaan, dit is die dag wat ek saam met die Here deurbring, en tyd saam met ons spandeer, en die dag heilig tot eer van sy naam. En weet julle wat, al wanneer ek uitgaan en besigheid doen op daai dag, is wanneer God my uitstuur, dan is die kaal van die put, en jy gaan uit, en God geef jou opdrag, en of jy Mpumalanga toe moet ry, of Limpopo, God geef jou die opdrag, want hy stuur jou uit, en daai tyd, dan gooi jy, dan moet jy petrol gooi, en jou weet brandstof in die kar gooi, en jy moet partykeer keer eet ook op die pad, maar verder, as God my die opdrag gee, die heilig ek my dag, want hy is natuurlik die Here oor die Sabbat. Maar soos het nou in, soos het werk, ons sou die Vrydag teruggekom, en na so 'n week sy gekuier daar so in vakantie hou, die Vrydag sou ons teruggekom het, en het werk toe so uit, dat ons nie die Vrydag terugkom nie, maar wel die Sondag. En ek het my beplanning goed en reg gedoen, ek het geweet, my kar behoort ons min of meer van Magheid, van Ivongo af, behoort ek van daar af te kan ry tot hier so in Pretoria, en omdat ek my dag van die Here heilig op 'n Sondag, het ek Saterdag gegaan, ek het my kar chock en blok vol gemaak, en my vrou het, en die mense saam met wie ons gaan, het vir ons lekker broodjies gepak vir die pad, want ons gaan ons nou nie besigheid doen op God se dag, ek praat nie van tolhekke nie, die woord sê gee die keiser wat hom toekom, ons moet deur daai tolhekke ry, want dit is deel van die route wat ons volg, en ons moet ook die keiser gee wat hom toekom, so daar is absoluut geen verkeerd, dit is nie verkeerd om deur die tolhekke te ry nie, maar wat ek wel vir jou wil sê, ons het toe die vroegie Sondag gery uit Maagheid uit, Ivongo uit, en ons het gery, ons het gestop daar by Harry Smith se wêreld, ons het daar lekker geëet, die toebroodjies uitgehaal, die koerang water gedrink, en toe het ons aanbeweeg, en volgens my, moes my voertuig my gevat het tot in Pretoria, maar soos die uitdagings van die lewe en die beproewings en verdrukking daar is, het ek gekom tot by Heidelberg, en toe is daai karretjie van my se liggie aan, en ek het toe besluit in my gees en my hart, nou ry ek hierdie voertuig tot hy staan langs die pad, maar in geloof gaan ek hierdie voertuig ry, en omdat ek God vertrou, ek bedoel, as die Here kan olie met Elisa en die weduwee, as die Here die olie nie kan opraakie, of die meel kan nie laat opraakie, God kan enigiets doen, want vir hom is alles moontlik, en hy is nog steeds die God wat gister, vandag, môre, altyd dieselfde, is nog steeds die God wat wonderwerke en tekens doen, en ek het gery, en God het my geloof, my hart geken, en weet julle wat, toe ek hierna by Heidelberg kom, toe sê die Here vir ons, daar's 'n geraad vorentoe, ek moet petrol ingooi, ek moet brandstof ingooi, die Here gee vir my toestemming om dit te doen, want die kalf is heel duidelik in die put, en ek het, my beproeving, my uitdagings, het ek 100% geslaag, verstaan jy, die uitdagings wat daar is, God ken my hart, het gesien, ek kon op 'n Sondag my tank vol brandstof gooi, ek kon kos koop op die pad, maar omdat ek God lief is, omdat ek sy woord gehoorsaam, het ek alles op sy geskuif wat vir die wêreld lekker is, ek het hom in alles eerste gestel, en God ken my hart, ek het, verstaan jy kan vir jouself lieg, jy kan vir ander mense lieg, jy sal nooit vir God lieg, en God weet in my hart, was ek regtig onskuldig, dat ek
Ek sou glad die brandstof gegooi het op die pad nie, maar dit is hoe ek en my gesin en my familie die Here aanbid en dien en hom respekteer. En ek wil vandag sê, God is nie 'n monster nie. Weet jy wat die woord te deurkom uit vir my gesê, jy gaan nie die huis haal nie, die kalf is in die put, en hy is die Here oor die Sabbat, en hy ken my hart, en weet jy, hy het my toestemming gee om bietjie brandstof by te gooi, dat ek ten minste tot by die huis kan kom. En weet jy wat, dit is hoe ek die Here dien, en ek sê dit juist vandag vir julle, om vir julle te wys, ek kan ook foute maak, ek is nie perfek nie, maar elke dag as ek my oë oop maak in hierdie lewe, is dit vir my passie om God in geregtigheid en heiligheid te aanbid te dien, en ek gaan tart om nie uit nie, ek gaan toets om nie, ek is nie net ongehoorsaam nie, ek maak om deel van my keuses en besluite, en weet jy wat, dis hoekom hy ken my hart, en so wil die Here met elkeen van julle ook een verhouding hê, definitief. Ek wil aangaan, vir baie van ons was 2021, toe nie die jaar van voorspoed en geluk, soos allemaal dit toegewens het nie, ons stem saam nie. Dit was 'n jaar van hartseer, bitterheid, eensaamheid. Baie van ons mense is bankrot, hulle het hulle werk verloor, baie mense het hulle geliefdes verloor deur siektes soos COVID-19, baie het gesterf van ongelukke, baie het gesterf deur natuurlike oorsake, dan is daar ook natuurlik die van ons wat deur onnatuurlike dood, noodlot en haat getref is en op die einde van die dag hulle lewens en hulle vryheid verloor het. Daar is geen salf te smeer aan die realiteit rondom ons en my liewe broer en sister, vriend en vriendin. Elke dag moet jy lewe of dit jou laaste is. Ons lewe in 'n bose land, 'n bose wêreld waar God nie is nie, is Satan baas. Ons lewe in 'n land waar jou lewe binne sekondes verander kan word. Dis absoluut die waarheid. Dit, my liewe broer en sister, is realiteit. Dit is die jaar 2022. Waarin ek en jy lewe, mag God ons allemaal genadig wees. Tyd vir terugdraai na die Here toe. Soek die Here op, sorg dat jy reg is, dat die dooies begrawe, volg jy my. Ter afsluiting wil ek net die volgende sê, ek is amper klaar. Almal van ons wil graag hê dat die jaar 2022 'n jaar van voorspoed, deurbraak, oorwinning en uitkom sal wees. Ek het lanklaas in my lewe God se ingrypende aan so gesien, soos met die verkiesing van die jaar 2021. Politieke partye en leiers wat radikaal was, het absoluut nêrens gekom in hulle slinkse propaganda, planne en dreigemente nie. In die parlement in Kaapstad is grondonteeneming sonder vergoeding en alles wat daarmee gepaard gaan, totaal en al van die baan afgevee, van die hand gewys. Daar het absoluut niks van hulle goedgekeerde diefstalplanne gekom nie. Aan God kom al die lof en eer toe. Ek prys hom en ek loof hom vir sy bonatuurlike intrede in die saak. God is nie 'n God van diefstal nie. Hy is 'n God van geregtigheid. Die oordeel, straf en vergelding kom God toe. Ook as ons kyk na die droogte geteisterde gebiede binne Suid-Afrika, God het voorsien, my liewe broer, suster, vriend en vriendin, landsgenoot. Kyk hoe lyk ons damme. Kyk hoe lyk ons riviere. Kom ons gee aan God al die eer wat hom alleen toekom. God is besig om ons land weer mooi te maak. Hy voorsien. Elke gebied, elke provinsie, dorp en stad sal sy regverdige sarsie kry. God is in beheer en hy was nog altyd in beheer. Ons het vir God nou nodiger as ooit. Alles begin by jouself. Die jaar 2022 kan vir jou maak of dit kan vir jou breek. Die jaar 2022 kan vir jou goed wees en dit kan ook vir jou baie sleg wees. Alles begin by een baie belangrike keuse. Jy moet terugdraai na God toe. Jy moet hom opsoek. Hy bestaan, my liewe broer en suster, vriend en vriendin, landsgenoot. Hy is nie 'n speelkarakter in 'n storieboek nie. Die tyd van terugdraai na die Here toe is nou, vandag, nie môre nie. Moenie uitstel nie, moenie vergeet nie, eendag is eendag dalk te laat. Wie ore het moet luister, moenie reg in eie hande neem nie. Wie gryp na die swaard sal val deur die swaard, dit wat die woord van God ons leer. Sit jou volle vertroue in die Here, nie in mense en wapens of in jouself nie. Net God. En God alleen kan oorwinning gee. Hoekom? Want hy is God.
Nergens in die Bijbel zal je lezen dat ons God de verloeder is nie. Staan sterk in jou geloof. Als je geloof jou niks kost nie, dan betekent het ook absoluut niks nie. Zodat jij elke dag recht is, als God jou kom al. Mag God zijn perfecte wil oor 2022 wees en geskied in Jesus Christus naam. Amen. Baie dankie vir die luister en mag ons die Heere op ons harte dra, om op die troonstoel van ons harte plaas, vandag, morgen, elke dag van ons leven. My lieve broer en sister, hou vast aan die hand van God. Dis net hy, ons moet net leven, elke dag vir hom. Ons is in elk geval net vreemdeling in hierdie wereld. Alles wat jy voor jou sien, is net tydelik, dit is nie vir ewig nie. Voor ons om te leven is Christus, voor ons om te sterven is voor onze wens. Ek bid vandag, dat die Heere sy hart, dat hy die saad wat in jou hart geplant is vandag, dat hy dit sal toevou, en dat hy kunstmis en water sal gooi in jou hart, en hy land sal inoes as die saad ryp is, dat die Heere julle harte ontvanklik sal maak, en sal oortuig vir die boodskap wat vandag na julle toe gekom het, en dat julle sal bekeer tot Jesus Christus, en julle bekering sal bewys, met daar wat by julle bekering pas. Alles wat mooi is vir die nuwe lewensjaar, Gods reise seën word vir almal toegewens. Mag die Heere sy perfecte wil oor die jaar 2022 geskied. Dankie vir almal sy liefde, ondersteuning, gebede. Dankie vir die belangstelling. Dankie vir die luister. Aan God kom al die lof en eer toe in Jesus Christus se kosbare naam. Amen.